Ons gesels nou weer met Arno Greeff. Arno, volgende fokus ons op die prou. Ek het die lokprent gesien en dit is so mooi geskiet. Ja. Dit lyk soos dit is eintlik vir my daar's niks regtig in die Suid-Afrikaanse filmbedryf wat waarmee ek dit kan vergelyk. Ja, ja, dis die gelukkige ding, nou is dis breakthrough as ek dit so kan stel. Daar's nou nog nooit so iets gewees nie. Ek dink veral in die genre van tienerfilms en so aan. Dis die eerste regte drama, maar met baie aksie en goeters ook. En ek meen die hele surfing element is iets wat ons nou nog nie in Suid-Afrika gehad het nie. So ek hoop die mense daar buite aanvaar dit ook so en word ook so opgewonde daaroor soos ons is. Jy het nou genoem, noem dis 'n tienerdrama, maar dit voel nie so nie. Dit speel vir 'n hele reeks ouderdomsgroepe. Ja. Ja, dis die goeie ding. Ek meen soos die trailer ook sê, jy weet, elke mens hanteer verlies op sy eie. Dit maak het baie universal vir almal om te gaan kyk. Ek dink die hoofteikenmark is maar natuurlik jou jong mense, maar dis so goed gedoen of wel natuurlik so goed geskryf in die storie dat almal kan daarmee vereenselwig. Dit is as jy dalk jou kinders vat om die ding te gaan kyk, jy gaan ook baie daai uit leer en ek seker almal sal dit kan geniet. Het jy die boek gelees voor jy die fliek geskiet het? Of hoe het jy jou karakter benader? Ek het nie, nee, ek wou dit nie gelees nie. Ek dink die film self is ook dis nie heeltemal soos die boek nie. Ja. Dis nou maar meer geïnspireer. En ons baie goed wat verander het om dit in te pas, jy weet, om 'n film daarvan te kan maak. En ek wou maar met wat ook al ek gedoen het, oorspronklik gehou het aan die film en nie te veel vasgevang word in die boek en so aan, ja. Kom ons gesels oor daai maand in Jeffreys in Februarie. Vertel ons alles. Wat het julle geleer? Hoe het julle bymekaar gekom as groep en so? Ja, dit was seker een van die hardste maande in my lewe gewees. Net uit 'n fisiese oogpunt af. Want ek is nie 'n goeie swemmer nie. Ek kan nog nooit swem nie. Ek is net baie lang ou nie, so dis moeilik vir my. So die ergste was vir my net omtrent die eerste 2 weke om fiks te raak om, jy weet, uit te paddel. Want jy paddel omtrent 100 meter uit of so, dan slaan 'n golf jou, trek jou al die pad uit, dan moet jy nou weer terug gaan en so aan. So dit was die grootste leerproses net aan die begin, is om gewoon te raak aan die see en, jy weet, fiks te raak om jy hele ding te doen. En ek was omtrent die eerste 3 weke was ek op my eie. Die res van die mense was in Meisenberg gewees. So ek het deur hierdie hele journey op my eie gegaan en aan die begin. En toe almal saamkom en ons is saam bly en so aan. Dit is net so lekker vibe aan die gang. Almal het baie goed oor die weg gekom en toe het almal hulle stories van daar waar hulle nou geval het of daar waar hulle nou die perfecte wave gekry het en so. So ons almal het maar saam geleer en ek dink ja, ons was 'n lekker groep, ons het lekker vriendskappe gebou, ja. En dit gaan in die film natuurlik deurkom. Ja, ja, wel nie noodwendig met my karakter nie. Ek is die moeilike eenie. Ek is die antagonis. Wat vreemd is, want ja, ek meen ek dink ek het baie goed oor die weg gekom met almal en nou elke dag as ons op stel gaan, dan moet ek nou lelik wees met almal. So dit was 'n snaakse kombinasie, maar daarom na die tyd is ons nog vriende. Dis daarom goed. Jy het so vol selfvertroue. Voel jy ooit op 'n stel bietjie geïntimideer? Kan ek hierdie doen? Gaan hierdie fliek goed wees? Gaan ek goed wees in hierdie fliek? Ek dink ja, ek meen dit is soms as ek nou dink, jy weet, uiteindelik gaan die movie nou uitkom en hopelik 100,000 mense of meer gaan die ding sien, dan voel ek soos dis nou soos my universiteit. Ek skryf eksamen, behalwe nou gaan 100,000 mense dit sien, nie net een merk het nie. So dit is bietjie nou en dan stres, maar ek meen ek voel ek's altyd goed voorbereid en ek dink dis my belangrikste is as jy voorbereid is dan kan jy vertroue in wat jy gaan doen en ja, ek dink dis miskien hoekom dit vroeër vir my uitgewerk het. Dalk is ander mense, as ek vir een of ander rede voel ek net ek's baie gemaklik met sulke tipe goeders en dit help nogal. Jy's gefokus op jou doel. Ja, ja, dis ek weet wat ek wil hê en ek weet wat ek wil doen en jy weet as ek op stel gaan ek weet wat ek wil, wat se tipe werk ek wil gaan lewer en so aan. Ja. Maar en dit help dan om gemaklik te wees, want as iemand vir jou sê verander dit of so, dan kan jy dit makliker aanpas. Ja.